In Elvis Blue se lied Rede om te glo, sing hy die volgende. In 'n wêreld vol bekleierery het jou vrede my nou weer. Jy gee vir my 'n rede om te glo. Hoe sou dit lyk as ons dit van Jesus kan sê? Vriende, goeie dag. Ons het Sondag so bietjie saam gedink oor uit Johannes 14 uit oor Jesus se vrede en hoe Jesus se vrede nie net 'n dun laagie is oor 'n gebroke werklikheid nie, maar dat dit werklik baie dieper gaan. En dit wil sê dat Jesus se vrede nie alles rondom ons net kom stil maak en regmaak nie, maar dat dit 'n vrede is wat ons dra te midde van omstandighede. Daaruit kry ons dan die belofte dat sy vrede ons verseker van sy teenwoordigheid, veral deur sy gees, dis waaroor daai hele gedeelte in Johannes 14 gegaan het, dat dit 'n geskenk is wat van hom afkom. Hy begin daai gedeelte so om te sê, vir julle gee ek my vrede, en dat Jesus se vrede groei in oorgawe. Nou dis die punt waarby ek vandag 'n klein bietjie wil stil staan en verder op fokus, hoe hierdie vrede van Jesus groei ook in ons oorgawe. Met ander woorde, ons het Sondag die vraag gevra, hoe lyk die vrede van Jesus anderste, of hoe lyk Jesus se vrede? Vandag se vraag wat ons vra is, hoe lyk die lewe van iemand wat in hierdie vrede van Jesus leef? Ons leidraad lê in die laaste vers van Sondag se teks uit Johannes 14 uit, nadat Jesus nou vir sy disippels gesê het dat hy vir hy sy vrede vir hulle gaan gee, en hoe hierdie vrede gaan lyk, dan sê hy vir hulle in vers 31, staan op, laat ons hier vandaan af weggaan. Dis amper asof Jesus hier vir hulle wil sê, hierdie vrede is nie net iets wat ons ontvang en aan moet vashou nie, maar dat dit iets is wat jou juis aan die beweeg sit. Omdat sy vrede saam met ons gaan, weet ons dat ons saam met hom kan opstaan en ook die pad vorentoe kan stap. 'n Paar jaar later, nadat Jesus hierdie vrede verkondig het en dit vir ons ingestel het deur sy kruisiging en sy opstanding, bemoedig Paulus 'n gemeenskap wat waarskynlik vanweë hulle geloof baie uitsluiting beleef het en selfs dalk vervolging geleef het, omdat hulle nou in Christus geglo het. En dan hoor ons hoe Paulus ook aan hierdie gemeenskap 'n stuk van hierdie vrede wil verkondig. In Filippense 2 van vers 15 af lees ons die volgende: Doen alles sonder om te kla of te praat. Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God te midde van ontaarde en korrupte mense. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld, deur die woord van lewe uit te dra. Dan sal ek op die dag van Christus se koms rede hê om trots te wees, omdat dit sal blyk dat ek my nie verniet ingespan het nie, en nie verniet gesoeg het nie. Julle geloof is 'n offer in diens van God. Met ons omstandighede kan ons baie maklike rede vind om te kla oor goeders wat verkeerd is en waaroor ons ongelukkig is, wat selfs 'n negatiewe effek op ons lewe kan hê. Jesus se vrede wat ons dan nou aan die beweeg sit, wat hy vir ons gee, nooi ons juis uit om sy hoop wat saam met hierdie vrede kom, ook te verkondig en uit te dra en te leef. Kom ons onthou dit 'n volgende keer wanneer ons in die negatiewe gesprekke is wat net 'n negatiewe uitkyk op hierdie wêreld het, en ons verkondig die hoop wat ons van Jesus ontvang. Hier is die ou Afrikaanse gesegde vir ons baie waar: wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Kom ons fokus eerder op die dinge waaroor ons baie dankbaar kan wees, dit wat ons so onverdiens uit die Here se hand ontvang, en ons hou die vrede van Jesus in ons harte, terwyl ons sy hoop verkondig en ligdraers
in hierdie wêreld is. Mooi dag vir jou. Ek glo soos 'n kind, 'n sondaar by jou deur, 'n disipel by jou voete, deur jou skoonheid neergesleep. Oh, ek glo soos 'n kind, 'n sondaar by jou deur, 'n disipel by jou voete, deur jou skoonheid neergesleep. Al loop ek op 'n stokpad, al kom daar donker weer, volg ek jou, want jy gee my 'n